Ons gaan in hierdie video kyk na die vraag hoe om die Bybel te verstaan. Daar word baie vrae rondom die Bybel gevra. Vrae soos, wat sê die Bybel oor homoseksualiteit? Dan is daar die ander vraag van saamblei. Is dit okay vir Christene om saam te bly? En dan ook, wat sê die Bybel van abortie? Is abortie moord? En dan is daar ook vrae oor die hemel en die hel. Gaan net Christene hemel toe? Wat dan nou van die rest van die mense wat nie die voorreg gehad het om van Jesus Christus te hoor nie. En dan ook vraag rondom die doop. Wat sê die Bybel? Is dit groot doop of kinderdoop of is albei aanvaarbaar? En ook heel wat vraag rondom die eindtye, oor die wegraping, die tyd van verdrukking. Nou, ons moet verstaan dat ons leef in die 21ste eeuw. En die 21ste eeuw was 'n totale ander tyd gewees as die tyd van die Bybel. En dit is dan een van die groot verskille tussen ons en die mense van die Bybel is tyd. Ons tyd is totaal anderste. Dan is daar ook ander verskille, soos taal. Die Ou Testament was geskryf in Hebreeus en kleinere gedeeltes in Aramees, wat 'n dialek van Hebreeus was, en dan die Nuwe Testament in Grieks, maar hulle taal was maar baie beperk gewees, want hulle woordeskat was nie so baie nie, hulle het nie so baie dinge gehad wat hulle moes name voorgee nie. Dan die ander verskil is traditie. Ons traditie en hulle traditie verskil heeltemal. Wat aanvaarbaar was miskien in hulle traditie, is nie in ons tradities vandag aanvaarbaar nie. Dan is ons situasie ook heeltemal as hulle situasie. Hulle het in 'n tyd groot geword wat daar nie selfone was nie, geen internetkonneksies nie, geen teerpaaie, vliegtuie, motorkarre, niks van daai dinge nie. So totale ander situasie. En dan 'n ander verskil is geskiedenis. Ons geskiedenis en hulle geskiedenis verskil heeltemal. So en met ander woorde, as jou geskiedenis verskil van 'n ander land sinne of 'n ander tydvak, dan is daar ook 'n verskil van vrae, want die geskiedenis waarin jy groot word, gee ook geboorte aan sekere vrae. So hierdie verskille tussen ons en die mense van die Bybel veroorsaak het ons heel wat vrae het rondom die Bybel. Nou is die vraag, hoe kan ons daardie verskille oorkom? Hoe kan ons die Bybelse boodskap, dit wat God gekommunikeer het 2000 jaar gelede in 'n spesifieke groep mense met 'n spesifieke boodskap, julle is verlos in Jesus Christus, God het julle lief. Nou ons gaan deur 3 prosesse om daai boodskap van die Bybel oor die grense van tyd, taal en kultuur te bring. Nou die eerste proses is die proses van verstaan, en dan die tweede proses is die proses van toepassing, en dan die derde een is die proses van kommunikasie. Nou kom ons fokus eers op die eerste proses, die proses van verstaan. Nou die doel van die proses is om te bepaal hoe het die oorspronklike ontvanger daardie boodskap verstaan. So die doelwit van hierdie proses is dan om te weet, maar wat het die oorspronklike ontvanger, hoe het hy daai boodskap verstaan, die oorspronklike ontvanger. En dit is dan die doelwit van die proses van verstaan. Dan die tweede proses is toepassing. Hoe gaan ons daai boodskap toepas? En die proses van toepassing help vir ons om deur hierdie verskille van taal, tradisie en situasie deur te breek. En dan die derde proses is kommunikasie. Hoe gaan ons hierdie proses kommunikeer? Kommunikasie. En ons sal sien dat ons dit tot op baie kreatiewe maniere kan doen om die boodskap te kommunikeer. Kom ons fokus gou eers op die heel eerste proses van verstaan. Nou die proses van verstaan kan ons in 5 kleiner eenhede verdeel, wat vir ons die akroniem STAAT gee. En dit maak het ook sommer makkelijk om te onthou. Nou die S in die STAAT staan vir situasie. As jy 'n skrifgedeelte lees, bijvoorbeeld soos Exodus 2 of Exodus 1, dan weet ons die situasie was maar 'n moeilike tyd vir die Israeliete. Hulle was in Egipte gewees vir 400 jaar, hulle word verdruk, hulle werk as slawe, so hulle is in 'n smeltkroes. Dis die situasie van Exodus. En dit help vir ons om dan 'n beter verstaan te kry van hoe die oorspronklike ontvanger daai boodskap verstaan het. Die T staan vir
die type literatuur. Nou, ons weet dat die Bybel in verskillende literatuursoorte geskryf is. Die groot, twee groot literatuursoorte is proza en poesie. Onder proza kry ons kleiner afdelings soos verhale, geskiedenis, gelykenisse, simboliek, gesprekvoering. En ons weet dat ons nie 'n verhaal dieselfde kan lees soos 'n gedig nie. Gedig het 'n totale ander aanslag as 'n verhaal. So die type literatuur gaan dan bepaal nommer 3, die A, hoe ons daai gedeelte gaan analiseer. En in die proses van analisering lees ons die skrifgedeelte miskien vir 'n tweede of 'n derde keer en ons probeer agterkom maar wat het aan die gedagtegang van daai skrywer aangegaan. Ons sal dit bepaal deur te sien, maar dit lyk my die skrywer gebruik hierdie woorde 'n hele paar keer en begrippe gebruik hy saam. En dan besef ons maar dit is lyk my eintlik wat die skrywer wil sê. So in die proses van analisering kom ons dan ook by die boodskap in die oorspronklike ontvanger. Maar net om seker te maak dat ons reg gehoor het en reg gelees het, is dit belangrik om na die res van die Bybel te kyk. Kom dit wat ons op neergekom het, ooreen met die boodskap van die res van die Bybel. Voor ons stel jy lees 'n gedeelte wat gaan oor vergifnis en die gedeelte volgens jou sê, ons moet vergewe, maar is omstandighede wat ons nie eintlik hoef te vergewe, in die geval as iemand jou in die rug gesteek het. Wel, as jy die res van die Bybel gaan lees, dan besef jy maar, jy is 'n bietjie aanpassing moet maak in jou boodskap, want die res van die Bybel ego dat ons maar moet in alle omstandighede vergewe, alhoewel dit nie altyd maklik is nie. Dan die T is toets. Jou bevindinge wat jy hier gekry het, vergelyk jy met die res van die Bybel, en jy toets dit ook deur ander kommentare te lees, studie Bybels of met slim mense te gesels, jy kan 'n Google search doen. Dit om te weet dat ander mense ook al geworstel met daai skrifgedeelte. So hierdie 5 stappe help vir ons om te kom by die boodskap van die oorspronklike ontvanger en dit is aan die proses dan van verstaan. Nou is die vraag, kan ons daai boodskap net so van toepassing maak in die 21ste eeu? Wel, ek dink jy die aanvoeling dat ons nie altyd kan nie, want daar skrifgedeeltes in die Bybel wat ons sommer dadelik weet, maar ons kan nie van toepassing maak nie, soos al daardie offerrandes in die Bybel, jy nou weet, soos die mense die lammertjies gebring aan die priester hulle geslag, en ons bring nie meer lammertjies na die kerk toe nie, want dit was deel van die seremoniële wette gewees, seremoniële wette. So ons kom nie meer dit na nie, want dit is vervul in Jesus Christus. Dan is daar ander skrifgedeeltes, soos bijvoorbeeld Deuteronomium 22 vers 8. Dit sê dat ons moet 'n reëling rondom die dak bou. Nou en daar dit was die dak plat gewees, dit was die kuierplek van die mense gewees, hulle het hulle gaste onthaal daar. En as daar nie 'n reëling was nie, dan was dit gevaarlik. Jy kan afval en jou beseer en self sterf. So dit was deel van die siviele wette van daai dorp of stad gewees, dat hulle 'n heining moet bou rondom die dak. Dan is daar ook 'n skrifgedeelte, as jy nou dit lees, soos 1 Petrus 5 vers 14, wat sê, groet mekaar met 'n soen van Christelike liefde. Nou, die soen was maar net 'n manier gewees in daai kultuur. So mens kan sê, die soen was deel van hulle kultuur om Christelike liefde te wys. Nou, ons wys op ander maniere Christelike liefde, ons sal vir iemand 'n handdruk gee, of as iemand deur 'n moeilike tyd gaan, sal ons vir daai persoon 'n drukkie gee. So dit is ons manier om Christelike liefde te wys. So ons kan nie die soen net so van toepassing maak op ons nie, want dit is 'n kultuurding. So hierdie 3 dinge, seremoniele wette, siviele wette en kulturele gebruike, noem ek insidenteel. Insidenteel. Want ons hoef nie meer van ons op toepassing te maak nie. Een ander woord daarvoor is ook iets wat tydelik is, of iets wat relatief is, maar ek verkies die woord insidenteel. Ander skrifgedeeltes wat in die Bybel is, sal soos mekaar vergewe, ons sorg dat geregtigheid geskied in die lewe, die 10 gebooie, en die leringe van Jesus Christus, die bergpredikasie, al die dinge lê op die vlak van die morele. Wat vir ons sê hoe om te leef, hoe om God lief te hê, hoe om mekaar lief te hê en hoe om die skepping lief te hê. Dit is die morele wette en dit noem ek die essensiële.
essensiële. En dit pas ons in die 21ste eeu toe, want dit is in alle tye waar. Ander woord miskien wat mense kan gebruik vir essensiële is die woord absoluut, maar ek gebruik het in die moderne eeu liewers nie, want party mense sal sê wat absoluut is vir jou is relatief vir my. Maar die woord essensieel kommunikeer eintlik vir my bietjie beter. Maar ek bedoel daarmee dit wat moreel is, dit wat in alle tye van toepassing is. So ons sal sien hierdie drie dinge, seremoniele, siviele en die kulturele, pas ons nie op ons van toepassing en dit bly daar. Dit was net van toepassing op die oorspronklike ontvanger. Maar die morele wet was van toepassing op hulle, as ook op ons. So ons pas het hier so in die 21ste eeu toe. Nou is die vraag, maar hoe kan ek dit kommunikeer? Nou daar is baie maniere hoe ons dit kan doen, en mense moet maar net kreatief wees. Jy kan dit kommunikeer deur 'n PowerPoint presentation, of as jy nou hou van tegnologie, dan kan jy dit tweet, of jy kan iets op jou Facebook plaas, iets, een tekstvers, of dit hoe jy die Bybel verstaan. Daar is die manier om dit uit te druk in kuns, musiek. Sondag gaan luister ons na boodskap. So, jy kan sien, daar is geweldig baie manier om ons die boodskap en die essensiële in die 21ste eeu kan kommunikeer. Maar ek denk die heel beste manier om het te doen is met ons lewe. Soos kan sien, baie vrae rondom die Bybel, dan die drie prosesse wat ons help om die groot verskille tussen ons en die tyd van die Bybel te oorkom. Verstaan, toepas en kommunikeer. In die ander video's gaan ons meer in detail op elke proses en dan gaan ons dit ook doen aan die hand van 'n skrifgedeelte, so dat jy kan vertrou raak daarmee en ook die vaardigheid ontwikkel om die Bybel op 'n verantwoordelike manier te lees en te besef God se woord is so kragtig en stil en steeds van toepassing in ons lewe.